Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie koelerige Vrydagoggend. Ja, dit is bietjie koud, so mens kan lekker baie werk gekry doen vandag. Maar vriende, ons gaan vanoggend net by hierdie een vers stil staan in Johannes 5, vers 19. En onthou nou, die vorige gedeelte het dit gegaan oor Jesus wat hom gelykstel aan God, Jesus wat hom self die Seun van God noem. En nou, vers 19, hierop het Jesus vir hulle gesê, Amen, amen, ek sê vir julle, die Seun kan niks uit sy eie doen nie, behalwe wat hy sien die Vader doen, want wat die Vader ook al doen, doen die Seun net so. Geliefdes, in Johannes gaan het absoluut oor die unieke band tussen Jesus en die Vader, en dat Jesus uiteindelik vir ons kom wys, hoe lyk die Vader, wat doen die Vader, wat is die Vader se hart. Dis wat Jesus vir my en jou kom wys het, en vir die wêreld, en dat dit eintlik nie om vir Jesus nooit oor homself gaan nie, maar oor verheerliking van die Vader. En dan verduidelik die evangelie verder aan, dat ek en jy, deur ons geloof in die Here Jesus, word nou ingelyf in hierdie huisgesin. Hier waar ons nou saam met die Vader is, saam met Jesus is, waar ons ook dan nou op 'n ander manier, want ons is aangenome kinders van God dan is. Maar ons deel nou in hierdie huishouding. En dan is daar seker goed wat gesê word heeltyd, dat dit moet waar wees en dat ons dit verstaan, dat ons iets moet leer van hoe Jesus dit gedoen het. En een van dit is hierdie ding wat Jesus sê, die Seun kan niks uit sy eie doen nie. En geliefdes, die bedoeling van Johannes en die manier hoe hy dit skryf, is dat gelowiges ook dan hoor, maar ons kan ook niks uit ons eie doen nie. Baie keer sê ons, ons probeer reg leef, ons probeer om die Here te verheerlik, ons probeer om ons lewe aan hom te wy. Johannes wil baie duidelik kom sê, jy kan dit nie uit jou eie doen nie. Maar meer is dit, net ons gewone lewe. Ek kan nie my werk doen, maak nie saak watter werk ek doen nie. Ek kan nie my werk doen op 'n manier wat God verheerlik, sonder hom nie. Ek kan nie my gesin lewe bedryf op 'n mooi en sinvolle manier sonder hom nie. En so kan ons nou alles gaan doen. Ek kan niks doen sonder die Vader nie. So die teks wil eintlik vir my en jou vandag uitdaag en sê, hou op om alles alleen te probeer doen. Bely jou afhanklikheid. En deur bid alles wat jy doen, tot eer van God. Amen. Here almagtige God, is absoluut ons belydenis, dat ons kan ook niks sonder U doen nie. Ons het vir U nodig. En ja, Here, daarom bid ons, daarom pleit ons, dat ons in afhanklikheid kan leef vandag, tot eer van U heilige naam. Amen. Geliefdes, mag jy baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.